Goeiedag maatjies en welkom terug by ons kinderkerkles. Nou ons gaan vandag verder met ons reeks vrugtefees saam met die Heilige Gees. En hierdie is les 3 oor vreugde en vrede. Nou buite waai die wind somme en dis ysig koud, maar ek hoop julle is lekker veilig en warm daar in julle huise. En dat julle reg is om vandag somme meer te leer van wat Here in sy woord vir ons wil sê. Nou, ons is besig met die reeks oor die vrugte van die Gees. En kan julle nog onthou, ons leer daar in Galasiërs 5 vers 22 oor die vrugte van die Gees. En daar staan geskryf, die vrugte van die Gees, onthou dis die Heilige Gees, daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Nou die vorige weke waarmee ons besig was, voordat ons ons 'n bietjie 'n breek gevat het, was oor die liefde. En ons het gesê die liefde is eerste genoem, omdat 'n mens geen van die ander vrugte kan hê sonder die liefde nie. Ons het gesê liefde moet plus getrouheid en nederigheid wees. En liefde plus vriendelikheid en goedhartigheid. En vandag gaan ons so 'n bietjie leer van die liefde plus vreugde en die liefde plus vrede. Nou ek wil vir julle vra, wat is die dinge wat julle gelukkig maak? Kan julle vir my 'n bietjie dink, wat maak jou gelukkig? Julle, mense hou van gelukkig wees. So hulle doen sommer baie dinge om hulle self gelukkig te maak. Miskien hou jy daarvan om te gaan fliek, of met vakansie te gaan. Dalk is dit vir jou verskriklik lekker en maak dit jou baie gelukkig as jy 'n lekker boek kan lees of as iemand vir jou 'n snaakse grappie vertel. Maar weet julle, om gelukkig te wees is eintlik iets wat baie met die buitekant te doen het en nie soveel oor wat in ons harte gebeur nie. Ons het verlede week mos gesels oor liefde as 'n vrug van die Gees en nou gaan ons kyk na die eerste een is vreugde na liefde. Nou ek het gesê vreugde is nie dieselfde as om gelukkig te wees nie. Kom ons kyk gou-gou na hierdie twee prentjies. As ek nou vandag vir jou moet sê maatjie, hier is vir jou 1000 rand. Sjoe, dit sal jou darm seker baie gelukkig maak. Want, dis iets wat aan die buitekant gebeur, wat jou gelukkig maak. Maar julle sien, die probleem is, dat wanneer dinge rondom jou nie te goed gaan nie, dan is jy miskien dalk nie meer gelukkig nie. Sê nou, as jy nou daai 1000 rand verloor, in plaas van dat iemand vir jou 1000 rand gee, dan gaan jy nie meer gelukkig wees nie. Wanneer iets goeds met jou gebeur, dan is jy gelukkig, maar wanneer iets sleg gebeur, dan raak jy ongelukkig. Julle sien maats, God wil hê dat ons vreugde uit ons hartjies moet kom. En ek het vir ons 'n eksperiment, julle weet hoe baie hou ek van eksperimente. Ek het vir ons 'n eksperiment saamgebring om vir julle te wys wat beteken dit om van binne af gelukkig te wees. Kom ons kyk gou na hierdie videoetjie wat ek vir julle gemaak het.
Ok, maatjie, so, hier gaan ek nou vir julle experiment doen. En vir Christian vra, hy gaan nou eers vir my die asyn so binnen in die water gooi. Christian, gooi vir my so klein bietjie asyn daarin. Kan nog ingooi, daar asyn. En dan gaan hy so bietjie vir my van hierdie koeksoda bygooi. En kyk wat gebeur. Nou maats, net so moet ons vreugde wees en ons vrede in ons hart. Ons vreugde moet kan uitborrel hiervan binnen af. Julle sien, maatjies, dis wat ek bedoel met dat vreugde aan die binnenkant uit ons moet uitborrel. Net soos wat my experiment geborrel het. Nou, ek het vandag somme weer vir ons 'n vrug hier opgesit om ons te laat dink aan vreugde. Dit is 'n guava of 'n kojawel. Nee, en dit het aan die buitenkant lyk hy maar soos 'n ou slegte groen vruggie. Maar jong, as jy hom oop sny en hier aan die binnenkant, dan is hy soet en heerlik. Nou God wil hê dat ons vreugde ons hart in ons hartjies moet hê, wat soveel beter is as om net gelukkig te wees. Dan sal ons sommer hier van binne af die vreugde van die Here uitborrel. En maatjies, ons tweede vrug waarna ons gaan kyk is vrede. En wie kan my vertel wat vrede nou eintlik beteken? Wie van julle het al vir mama of papa hoor sê, hulle is sommer baie bekommerd, hulle is baie gestres? Dalk het jy dit ook al gesê. Hoe dink julle voel dit as 'n mens gestres is? Stres kan soms tot jou maagie sommer so snaaks laat voel en jou eintlik sleg laat voel. Jy worry en worry en worry. Dit kan jou bang laat voel vir goed wat dalk gaan gebeur. Julle sien, God wil nie hê ons moet stres hê totdat ons breek nie. Dis nie hoe God wil hê ons moet leef nie. Hy wil hê al lyk dinge nie great rondom ons nie, dat ons vrede moet hê. En dis 'n gevoel in jou hart. Net soos daardie vreugde. Dis 'n gevoel in jou hartjie dat God jou sal help, al lyk die dinge sleg. Nou hier het ek 'n prentjie neergesit van 'n lemoen, want het lyk altyd vir my so bietjie soos 'n glimlag. En 'n lemoen is aan die buitenkant oranje en aan die binnenkant oranje. Daardie vrede wys aan 'n mens se buitenkant net soveel soos wat dit aan 'n mens se binnekant gebeur. Maats, volgende wil ek vir julle die storie kom vertel van Paulus en Silas in die tronk in Filippi. Ons lees hierdie deel in Handelinge 16 vers 16 tot en met 40. Nou Paulus en sy vriende het 'n hele paar dae in Filippi gebly. En daar was 'n slavin wat 'n bose gees in haar gehad het. 'n Gees van waarsêry. En sy het eendag na hulle toe gekom. Julle sien, haar baase het baie geld gemaak uit hierdie slavin, omdat sy vir hulle die toekoms kon vertel. Maar daardie dag het Paulus gesê, ek beveel jou in die naam van Jesus, gaan uit haar uit. Toe Paulus dit vir die slavin gesê het, het die bose gees uit haar uitgegaan. En toe die slavin se baas sien, dat hulle nie meer uit haar kon geld verdien, het hulle sommer baie kwaad geword vir Paulus.
en toe gryp hulle vir Paulus en Silas en hulle sleep hulle tot by die stadsplein. En hier het hulle die twee aangekla. Hulle het gesê, hierdie Jode maak net moeilikheid. Hulle leer die mense goed wat teen ons wet is. Maats, al die mense wat daar by mekaar gekom het, was teen Paulus hulle. Die stadsbestuurder het hulle toe met stokke laat slaan en beveel dat hulle in die tronk gegooi moet word. Toe hulle by die tronk aankom, het hulle hulle voete vasgebind in die tronk. Nou kan julle dink hoe seer hulle moes gehad het. Hulle lywe moes seker vreeslik seer gewees het nadat hulle so eina geslaan was. Maar daar is Paulus en Silas nou in die tronk. Dit was 'n pikgiet donker tronk en in daai jare was dit amper soos 'n grot onder die grond. Daar was nie lekker matte of beddens om op te slaap nie. Nou, hoe dink julle het Paulus en Silas gevoel toe hulle daar in die tronk is? Kom ons hoor wat hulle gedoen het. Teen middernag was Paulus en Silas besig om te bid en te sing. Hulle het God geloof en geprys. En die Bybel sê, hulle het baie gebid. Skielik het daar 'n aardbewing gekom en die tronk geskud. Die tronkdeure het oopgegaan en die gevangenisse se boeie het losgekom. En weet julle wat? Die gevangenisse het nie ontsnap nie. Toe die tronkbewaarder sien dat die deure van die tronk oop is, het hy gedink dat al die gevangenisse ontsnap het en hy wil sommer homself doodgemaak het. Maar Paulus het vir hom geskree, moenie dit doen nie, want ons is nog almal hier. Die tronkbewaarder en sy hele familie het daardie dag hulle harte vir Jesus gegee. Nou maats, kan julle sien wat Tannie bedoel het met om gelukkig te wees en om God se vreugde en se vrede te hê? Al het dinge aan die buitekant baie sleg gelyk vir Paulus en Silas, aan die binnekant was hulle vol vreugde en vrede. Daardie vreugde en vrede het sommer so oorgeborrel. Nou wanneer probleme in ons lewens inkom, dan wil die duivel hê ons moet worry en kla en hy wil ons vreugde by ons kom steel. Maar ons het die Heilige Gees wat ons kan help om vrede en vreugde te hê, selfs wanneer daar moeilike tye is. Kom ons bid gou almal saam. Dankie Here Jesus vir u vrugte van die Gees. Dankie dat ek vreugde en vrede in my hart kan hê. Dankie Here dat selfs al is dit moeilik en al lyk dinge moeilik, is u altyd by ons. Here, ons wil u loof en ons wil u prys, net soos wat Paulus en Silas daar in die tronk gedoen het. Kom bou ons vrugte aan die vreugde en vrede in ons hart. Ons bid dit in die kosbare naam van Jesus Christus, ons koning. Amen. Nou my maatjies, ek hoop julle gaan sommer soos Paulus en Silas vandag die Here loof en prys vir al sy vrugte van die Gees wat hy vir ons gegee het. Mag jy vreugde soos 'n koejavel en vrede soos 'n lemoen dra. Lief vir julle met die liefde van die Here. Totsiens maatjies.